Later in die program deel ons stap vir stap inligting oor hoe om Google Ads te gebruik. Maar eers, seker die belangrikste deel van jou online besigheid is bemarking. Margriet Groenewald is 'n sosiale media kenner wat spesialiseer in Facebook en ook in Instagram en sy sluit nou via Skype by my aan. Margriet, baie welkom by Winslyn. Ek is seker 'n klomp entrepreneurs vra vir jou en sê, "Goed, ek hoor ek moet hierdie sosiale media strategie hê. Wat is vir ek jou eerste raad vir 'n entrepreneur wat sê moet ek hierdie doen?" Baie dankie. Dit is heerlik om hier te wees vanaand en ja, dit is nou die tyd en die belangrikste ding om te weet is jy moet begin daar waar jy is. Ons is so geneig om te kyk na ander mense en hoe ander mense dit doen en dit maak ons al bang om te begin. Maar my beste raad sal wees begin daar waar jy is. As jy 'n slim foon het, al is hy nou 5 jaar oud, hierdie fone is so goed en jy data, dan kan jy begin op sosiale media. En omdat Facebook en Instagram is maar die grootste twee platforms waar die meeste mense is, is dit regtig die beste platforms om by te begin. So enige een kan begin. En ek weet mense is nou altyd soos o, maar ek is nie soos daai sosiale tipiese tipe persoon nie. En die raad wat ek het dan is jy moet gaan dink aan die persoon daar buite, want wat ek vir die kykers wil sê vanaand is daar's heidaglik mense daar buite wat met 'n probleem sit en jy met jou besigheid het die oplossing vir daai probleem. Maar omdat mens soms skrikkerig is vir sosiale media of jy weet dalk nie hoe om dit te doen nie, nou gaan jy nie en jy vertel nie vir mense van jou produk nie. So wat gebeur nou? Jy sit met die antwoord, hierdie ou sit met die probleem en julle twee kan nie by mekaar uitkom nie. So definitief en nou is die beste tyd nog. Ek meen 5 jaar terug sou beter gewees het, maar die tweede beste tyd is vandag. Margriet, nou in ons bedryf is inhoud alles en dit hoor 'n mens baie. So hulle sê content is king. Hoe maak ek seker dat die inhoud wat ek nou op sosiale media sit, die regte inhoud is? Dit is baie belangrik om te gaan kyk wie is jou kliënt, wat is hulle behoeftes, wat is hulle, so, ons praat altyd van their fears and their desires, wat is hulle pain points en dit moet jy gaan aanspreek want mense is baie keer geneig om te wil fokus op hulle self en waarmee hulle goed is en wat is hulle produk voor goed. Maar omdat sosiale media so vinnig is, is dit belangrik om te fokus op jou verbruiker en wat is dit wat sy aandag gaan trek. Want mense gee nie regtig om oor jou en jou produk nie. Hulle is net besig met hulle en hulle eie probleme. So as jy in jou verbruiker se kop gaan inklim en dink wat is die probleem en jy begin dalk jou sinnetjie so. So is dit waarmee jy sukkel eerder as om te sê my produk is so goed met X, Y en Z. Begin om te dink aan jou verbruiker. En dan natuurlik iets wat mense nou nie mal is om te hoor nie, is video. Video doen ontsettend goed op sosiale media. Het jy geweet daar word iets soos 4 miljard video's 'n dag gekyk op Facebook. So video's definitief content wat mens moet mee begin. Maar hier is dit ook weer hoe minder geredigeer dit is, hoe beter doen dit. Want dis 'n sosiale platform. Ons wil nie voel dat jy weet nie, dis eintlik ons voordeel, so jy kan letterlik jou foon vat en dink aan goeie content en video's maak daarmee. So dit maak daai barrier of entry eintlik so maklik vir enige ou om in te kom. Mag ek kortliks, tradisionele bemarking was altyd gesien as baie duur. Is hierdie iets wat as vir 'n klein besigheid nogal goedkoop sal wees? Ons sien ongelooflike resultate met sosiale media bemarking. Vir my die belangrikste is dat mense hulle eie kennis oor sosiale media bemarking moet opskerp, want dan weet jy presies hoe om dit te gebruik. Maar ons sien dit glad nie as 'n uitgawe nie. Dit moet absoluut vir jou geld inbring. So as ek R100 spandeer op Facebook, wil ek R1000 uitkry. En omdat ek verstaan hoe werk die algoritme en ek verstaan hoe werk die stelsel, is dit vir my moontlik. Ek meen dit is waarvoor dit daar is. So dis ook die verskil met tradisionele bemarking dat dit dalk vir jou 'n uitgawe was. Sosiale media bemarking moet vir jou 'n money machine in jou besigheid wees. Dis wonderlik. Ek stem saam, Margriet, baie dankie vir jou tyd hoor. Dis ons goed en wel dat die internet die wêreld en ook natuurlik 'n totale nuwe mark vir jou besigheid oopmaak, maar hoe maklik of hoe moeilik is dit vir Suid-Afrikaanse aanlyn besighede om produkte tot by kliënte se voordeure te kry? Ons neem gou 'n kort breek en gesels net hierna verder oor spesifiek aanlyn besighede en ook logistiek.